Hulle sê daar is geen plek in die heelal wat jy ver genoeg kan terugstaan. Een story kan vertel en met die vertel kan sê, hier is die waarheid. Dag sê, Pieter de Wit. Ik op pad noorde toe om my plaas uit te trek. Beloof jy om een goeie man te wees? Beloof. Toe hy hierdie stok geplant het, toe was daar niks. Net die gras, bome, die berge en die rivier. Good day, ma'am. My name's James Andrews. Why are you trespassing on my father's farm? He doesn't like Engelsmen. His daughter, what does she think of him? Die liefde praat nie Engels of Afrikaans nie. Jou oorgrootjie het al die pad van Engelsokolo gestap vir een ding. Vryheid. Ons familie veg al geslagte lank vir daai vryheid. Hou met Maria's nou wel 'n kort kop voor. Maar ons het weer 'n kleinkind op pad. Ons voorouers het die bloed vir die plaas betaal. Ek ook. Jy dink jy gaan nie veg? Kry gou van spiese en knopkies. I swore no allegiance to your queen. Is die machtigste rijk wat hierdie aarde nog ooit gesien het. Geen eerste Engelsman van hierdie oorlog skiet. Engels kom altyd terug. If this war were in your country, would you help your brother? Even if he was a spy. Ons sal weer opstaan! Hy wag vir niks nie. Nie terwyl hy nog een vijand in hy veld is nie. Ek het al die pad van die Umsumkulu af tot hier toe geloop. En eentjie verder, ga my nie breek nie! Dis Afrika die broer. Jy praat bloed. Sal jy iemand kan doodskiet? Iemand wat net so bang soos jy is. Die plaas, Donkerland, is al wat tel. Enig is enig, as ek baas met die plaas. Boere het gebloei in hierdie oorlog. My mense ook. Jylle was nog nooit slawe hier nie. Ek stel voor, jy denk mooi oor waar jou loyaliteit te lê. Ons was eerst hier gewees. Julle sal nie die Afrikaner sy erfenis ontneem nie. Burn every farmhouse, every barn, to the ground. Ek gaan jou bystaan en kyk hoe dit net vat nie. Ons gee nie op nie. You man nie. Het is een dapper en dom, op een klein riviertjie. Ek is bang nie. Noem hier die plaas Donkerland, so dat ons nooit vergeet waar ons is nie.